Vandag se top stories, 'n oud regter se stryd teen goue handdrukke. Wat word van die honde wat klein Siam Thanda Bakamelo se been stikkend gebyt het? 'N Video wys 'n hoofweg kaping. Sal die nuwe reiswet regtig mensenhandel voorkom? En hoe hardloop 'n mens die Comrades 10 keer in 10 dae? Vra vir Hazel Moller. Goeiemôre, ek's Elma Smit. Mkolisi en Kasana het Sondag die soveelste nasionale vervolgingsgesag baas geword om die pos voortydig en onder omstrede omstandighede te verlaat. Oudregter Johan Kriegler, wat al vir 10 jaar in die konstitusionele hof gedien het, verduidelik waarom sy drukgroep Freedom and the Law hul beywer om goue handdrukke ongrondwettelik te laat verklaar. Die onderwerp is van politiekery. Ons het eers Boelelani en Nuka gehad wat uitgedruk is uit die amp. Toe was daar Wusi Pikoli wat uitgedruk is. Toe was daar Menzi Simelane wat helemaal ongeskik bevind is vir die pos deur die howe en derhalwe afgedank is. Mokotedi Mshe intussen ook 'n twyfelagtige aanstelling. Nou Kasana, skaars as hy in die pos of die president wil hom afdank, dan word 'n kommissie van ondersoek aangestel om hom te verhoor. Die kommissie het kennelik laat weet dat daar niks om die lyf is in die aanklagte teen in Kasana nie. Die kommissie word afgelas, maar nou word in Kasana nie terwyl in die pad gesteek met 'n pakket. Nigter weet wat die pakket is, nigter weet wat die saak teen hom was, nigter weet ook om die saak teen hom teruggetrek is. Die hele ding het 'n klank van onregmatigheid daaraan. Freedom and the Law is aan die werk met gedinkvoering om die proses waarby mense geskors word omdat daar kwassies ernstige bevindings teen hulle is of se agterdog teen hulle is en dan nietemin weer geskik word met 'n goue pakkie. Ons wil daardie hele proses se ongrondwettelikheid laat verklaar deur die howe. Dis 'n omvangryke en ingewikkelde saak. Dit sal tyd neem. Die meule van die gereg draai baie stadig. Hooplik maal hy egter baie fyn. Terwyl 'n 9-jarige meisie van Rosettenville in Johannesburg om haar lewe veg nadat 2 boelterreers haar aangeval het, ondersoek Wanya van Reever wat nou van die honde gaan word. Die eienaar van die 2 boelterreers wat verlede week 'n 9-jarige meisie van Rosettenville verskeer het, is maandagoggend in hegtenis geneem en na die Moffat View polisiekantoor geneem. Die 9-jarige kind veg tans om haar lewe in die Chris Hani Baragwanath Hospitaal in die suide van Johannesburg. Sondag is haar regterbeen bo die knie geamputeer. Haar niere het ook intussen ingegee. Wusi Khumalo, die kind se pa, het eers na 'n week 'n amptelike klag by die polisie ingedien teen die eienaar van die boelterreers. Sondag het hy 'n J88 vorm van die polisie ontvang wat dokters moes invul oor die kind se beserings. Khumalo het ook aan Netwerk 24 gesê, Sondag het die DBV een van hierdie 2 boelterreers weggeneem. Dankie Wanya. Hierdie video van 'n vermeende kaping Saterdag op die N2 hoofweg in Johannesburg het die internet aan die gons. Intelligence Bureau SA, wat die video op Facebook gelaai het, sê die 4 verdagtes waarvan net een sy gesig bedek het, word nog deur die polisie gesoek. Die slagoffer was na bewering 'n Chinese handelaar van 'n nabye winkelsentrum en die voorval is volgens Intelligence Bureau een van vele soortgelykes wat die afgelope tyd in die omgewing van hierdie winkelsentrum suid van Johannesburg afgespeel het. Elke kind het van maandag af 'n volledige geboortesertifikaat met albei ouers se besonderhede daarop nodig om van of na Suid-Afrika te reis. Die nuwe reiswet het ten doel om mensenhandel te beperk. Ons het vir Liesel Miller van Lawyers for Human Rights gevra of die nuwe visumregulasies wel die gewenste effek sal hê. Die karretjie nou met 'n unabridged geboortesertifikaat met reis, beteken nie noodwendig dat jy korrupsie stop nie. Ek meen as jy kan 'n gewone geboortesertifikaat kan koop en dan gaan jy dit kan doen met 'n unabridged geboortesertifikaat ook. So as nie die kapasiteit het om daardie geboortesertifikaat te verifieer nie, dan gaan dit in elk geval nie verskil maak nie. Die aard net ook van mensenhandel, nie noodwendig, jy weet, 'n ma en 'n pa kry wat met 'n geboortesertifikaat saam met 'n kind deur 'n grens gaan nie. Dit gebeur baie keer in Suid-Afrika deur mense te smokkel op ander maniere wat nie eers 'n grenspos en 'n immigrasie dit is nie eintlik die issue met mensenhandel nie. En al die probleme wat hulle sê, kan baie duidelik eintlik nie op die oomblik al hierdie unabridged certificate prices nie. En dit dink ek is iets wat ook korrupsie aanpoort. Dankie Liesel.
Hoe hardloop 'n mens die Comrades 10 keer in 10 dae? Hazel Moller se 2014 poging het amper haar lewe geëis, maar Sondag het sy nie net die Comrades voltooi nie, maar ook 'n tog van altesaam 900 km oor 10 dae. Dit alles ten bate van diereliefdadigheidsorganisasies soos Pets Empowerment. Moller het Maandag vertel dat dit 'n bly hart was wat haar Sondag gedraai het. I was very scared. I thought this is it. At 15 k's, I saw my club and I had this emotional meltdown. I stood at the side while everyone's so happy and cheering people to carry on, and I cried. And all the Bedfordview ladies at that point came and gave Hazel a big hug, like I was a two-year-old. And then when I was coming to that finish, that last K, the relief, just, I don't have to get up and run tomorrow. And anybody that knows me knows that is very unusual. I run every day. And yeah, it was just relief. Total nutter. Tweet ons met foto's en video's van topstories in jou omgewing by Netwerk 24 of e-pos nuus by netwerk24.com.